Jy. En nou, hoekom is julle vandag hierso? Ons is hier omdat Don Lowings oom Leon de Tooy vermoor het as gevolg van 'n kwessie en want hy wou tuinstel gesteel het, het oom Leon hom gekeer, want die mense het net oorgegaan na 'n ander huis toe, hulle het nie getrek nie. En toe het oom Don vreeslik kwaad geword en oom Leon geskiet as gevolg daarvan. En hoekom dink jy dis nie 'n goeie idee dat hy Nee, wie kom weg met R300 op 'n moordsaak? Hy het R300 bail betaal. Hy beweeg tussen die mense rond in Rotterdam. Hulle is bang. Want hy het kinders gedreig daardie dag. Hy het Johan, sy oom Leon se skoonseun se kind, het hy die gun teen sy been gehou en kom sê gaan jou skiet. Daai kind is getraumatiseer. Hy hardloop kort kort weg van die huis af. Hulle het hom nou onder behandeling. So ons voel hierdie moordenaar moet uit Rotterdam uit. Hy moet inteendeel tronk toe gaan, want dis wat hy verdien. Jy kan nie iemand se lewe in jou eie hande neem nie. Kobus Hofman. Kobus, hoekom is jy hierso vandag? Goeiemôre. Ja, ons is maar net hier om te kyk dat daar geregtigheid geskied en dat die mense van Rotterdam kan rustigheid kry, dat daar wel teen die meer opgetree sal word en ja, dit is maar waarvoor ons hier is, ter ondersteuning daarvan. Ek sien daar's heelwat mense wat aandring dat hy nie borgtog kry nie, maar blykbaar is die man reeds op borgtog uit. Is daar iets wat op hierdie stadium gedoen kan word? Dis korrek, hy is reeds uit op borgtog. Ek dink vandag sal die saak voortgaan en het ons vol vertroue dat die regsbank dan nou 'n beslissing sal neem en dat hy dan nou aangekla sal word en dat hulle na die feite sal kyk. Ons moet ook kyk na die ondersoek en sal ons druk plaas op die polisie sodat hulle ordentlike ondersoek doen. Op hierdie stadium is dit vir ons nog 'n kwelpunt.